Real men. Real men come home early to their wives. Real men spend time with the children. But I've got one or two extras. Real men allow us to have a party without having to watch the rugby. Cheers to our men. Cheers to our men. And then there's another one. In all real men is a little child, a child that likes to come out to play. And that is the evidence of the child. Let's drink a drink to our men. Cheers! Waar is jy daai? Wat maak jy? Kom nou, kom, wat doen jy? Nou hoe kan ek vir hom sê wat maak ek? I'm gathering. Gathering memories. Memories that we have all shared together. And I feel so privileged that we could have shared these special times together. Thank you. Cheers. Cheers. I also want to just toast to absent friends. Chris, the gentleman, Darby with his contagious laugh, Vince with his big warm-heartedness, Brian with his absolute innocence, Eugene on his own mission, and Donleen. Let's drink a toast. They will always be in our hearts and we miss them. Cheers. Cheers. And now, I want to toast the big man. Kyk hoe mooi lyk hy. Is hy nie cute nie? Kom Raadjie, kom staan hier langs jou ou vroutjie. Kyk hoe mooi lyk hy, mense. Is hy nie cute? Is hy nie cute? Luister. All I want to say is thank you for taking me and showing me all these amazing places. And may the two of us still go on many, as Riley would say, adventures together. Cheers. Cheers to Riaan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Riaan. Happy birthday to you. Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! And here comes the pudding, guys. Here it comes. Wada wada. And have a look, eh? Check the detail. Just check the detail. That is your pudding tonight, so please do enjoy. Thank you. Wel, is nou my beurt. Baie dankie daai. En soos in ons huiswerk kan sy Engels praat en ek Afrikaans praat. So dit werk lekker. Ek weet nou nie eintlik waar om te begin om te eindig nie, want ek het nou nooit geweet waar ek hier vanaand gaan vasloop nie. My vorige 50ste verjaarsdag toe ons hier gewees het, het ek hier ingestap en 'n moerse surprise gekry met 'n boks vol goed wat ek moes uitpak. En na die lang pak en die een en die ander is ons hier op 'n boottrip weg en ons het 'n ongelooflike lekker trip gehad. En ek sien nou, Lou is dan vanaand hier, so dankie daarvoor. Hy was nog saam, Koos Venter het my vanoggend gebel en my ook daaraan herinner. Maar nou ja, dit was nogal, ek kan nie, mis ek nou iemand nie, want ek was omtrent die spannetjie gewees. So dit was 'n ongelooflike trip gewees. En dan as ek nou vanaand moet sê, dan het ek ook nou nie geweet wat my hier gaan tref nie. En ek weet, as ek is nou, dis min dat daai na my by die huis kom, maar ek het haar een of twee keer hierdie laaste paar weke gevang wat sy na my is. En as ek nou wil weet, nou waar nou, dan sê sy nee, sy mag my nie sê nie. En nou weet ek waar sy was en so. Nou wat sy als hier gedoen het, is absoluut amazing. Sy het hier goed uitgegrawe tot my baba foto's uitgegrawe, wat ek nou nie gedink het sy wil tentoonstel nie, maar ek dink tog ek was 'n mooier baba gewees as wat ek nou is. So dit is die surprise is dat ek sien alles is nou hier op foto's, so ek het nodig om niks te sê nie. Dit is als hier, julle kan maar net kom kyk. Ek het nou hier en daar 'n bietjie rondgekyk en dit is net absoluut amazing wat ons als al reg gekry het. En ek dink elkeen van julle is 'n deel van die sterre in die film, weet. Op een of ander way was almal saam by gewees. Ek sien hier foto's van Elif Park se dae, van Elif Lane se dae, selfs Boniface se dae. Ek het nog nie ingesien wat brand nie, maar ons is hierdie saal sien brand hier langsaam. En al sulke goeters het ons, ek dink, almal saam gekyk na. Ek kyk nou, daai voeltjies daar is nou die voeltjies wat ons daar in Rwanda gesien het. Ek het nou vertel hoe amazing plek Rwanda is met al sy nou die gorillas, die mountain gorillas, dan is dit ook iets wat absoluut ongelooflik is. Wat lekker is, daar's nog so 'n paar goedjies oor wat 'n mens moet doen. So julle ouens wat nou nog nie by die gorillas was nie, maak maar 'n merkie dat julle maar nog soontoe gaan. En dan is daar nog 'n paar ander dinge wat julle almal moet nog bykom by, wat ek graag dalk saam wil saamgaan. So as julle so iets reël, moet my nie vergeet nie, ek sal graag wil saamgaan. En ja, ek en Jan het nou nie gepraat, ons moet dalk nou 'n bietjie begin minder werk en meer vakansie hê. So ons het nou 'n paar van die jong laities bygetrek dat hulle moet bietjie begin inkom. So hulle moet nou hulle stal begin wys dat ons kan begin terugstaan. So ek hoop hulle doen hulle ding. En ja, wel, as ek nou vanaand hier om my moet kyk wie is almal hier, dan wil ek sê ja, dit is absoluut ongelooflik. Baie dankie vir elkeen wat hier is. Almal wat hier is.